Jy sien, wanneer jy in daardie situasie in jou lewe kom, wanneer jy voel ek is vasgedruk, die vyand is besig om my te druk, ek kan nie meer nie, en wanneer die salwing van die Here daar is, dan ontplof hy en hy breek. Jy kry vryheid in die Here. Hierdie woordjie, julle sal krag ontvang. In die Grieks is dynamos. En hierdie dynamos het twee betekenis. Die eerste ene is dynamiet. Nou as ek 'n kers dynamite vat hierso en ek steek hom in die brand en ek gooi hom hier, gaan dit net een gewellige slag wees. Jy gaan 'n paar goed rattle en 'n paar goed kan dalk miskien omval. Maar waar kom dynamiet se krag vandaan? Wanneer jy 'n gat boor in die rots daaronder in die myn en jy vat daai dynamiet, daai plofstof, en jy druk dit daar binnekant en jy sit die detonator aan en hy word vasgevang daar binnekant en nou gaan jy en jy steek hom in die brand en nou skiet hy. Dan breek hy groot rotse wat niks kan breek nie. Jy sien, wanneer jy in daardie situasie in jou lewe kom, wanneer jy voel ek is vasgedruk, die vyand is besig om my te druk, ek kan nie meer nie, en wanneer die salwing van die Here daar is, dan ontplof hy en hy breek. Jy kry vryheid in die Here. Jy kry oorwinning in die Here. But you need the power, the dynamite power of the Holy Spirit in your life to set the captives free.